Wonder of jy weet watter klank in Afrikaans word die heel minste gebruik. Ek sien 'n handjie. Die kookklank of die kie. Luister na die kookklank se storie. Kiwi neem haar vergrootglas wat sy in die wetenskapklas gebruik het en besluit om heel eers te gaan ondersoek instel tussen al die herwinbare materiaal. Wat op dese aarde doen jy hier in my buurt? Hier is ek die baas van die plaas en enige navraag kan slegs deur my gedoen word. Sê Quincy die rot. Quincy, ons is op 'n missie om woorde bymekaar te maak. Het jy dalk vir ons enige idees? Vra Kiwi baie versigtig. Jy is seker bietjie baie laf om te dink dat jy by my idees gaan kry. Ek is maar taamlik 'n leek op akademiese gebied. Dalk moet jy 'n bietjie dieper in die geskiedenis delf en navorsing doen waar alles begin het. Moedig Quincy haar aan. Quinten neem sy tweewielfiets en ry deur berge en dale om uit te kom by die Vikings se dorpie. Nou, hoe kry jy dit reg om met daardie ronde swart goed voort te beweeg? Hoor Quinten 'n stem. Dit is so waar Quintus die Viking. Jong Quintus, dit is 'n lang storie en ek het nie baie tyd nie. Ek het in my geografieboek die pad tot hier gekry en wil eintlik 'n groot guns vra, sê Quinten. Dra julle Vikings dalk kennis van enige kookwoorde? Ek en my maat is op 'n groot soektog. Quintus dink so bietjie na en antwoord: Ek het nou die dag my vrou hoor sê dat sy 'n nuwe quiche resep wil maak. Kan jy daardie woord gebruik? Quinten het maar liewers vir Kiumi gevra om die quiche te bak. Sy is baie handig in die kombuis. Dit was nou so waar heerlik. Ek moes bietjie my rekenkunde gebruik om die hoeveelhede van die bestanddele uit te werk, maar dit het heerlik uitgekom. Nou is ek op pad na die middestad om verder te soek, sê Kiumi. Kiumi is maar bietjie benoud in die middestad. Sy neem haar poppie saam en hou haar styf vas. Sjoe, dit klink vir my net soos 'n lawaaierige orkies hier. Daar is soveel geluide. Ek hou van musiek in my ore, maar hierdie is te hard vir my, kerm Kiumi. Dalk moet ek liewer so Quinten vra of ons mekaar in die planetarium kan ontmoet, want dit is so bietjie stiller daar, dink Kiumi hardop. Quinten en Kiumi ontmoet mekaar in die planetarium onder die sterretjiesdak. Quinten, ek het agtergekom dat die kookklank maar eil gesaai is in die Afrikaanse taal, sê Kiumi. Jy is heeltemal reg. Behalwe vir name en die heerlike quiche, is daar nie veel kookwoorde nie. Nee, maar wag, kom saam met my. Ek wil vir jou 'n groot woord gaan uitwys op 'n pragtige plek, sê Quinten opgewonde. Kiumi en Quinten kom by die mooiste sonsondergang uit. Ons het van heinde en verre gesoek na kookwoorde en ek het een groot woord ontdek wat 4 skakels insluit. Quadrivium. Quinten begin onmiddellik te verduidelik. Het jy geweet dat kwad eintlik 4 beteken? So quadrivium sluit in rekenkunde, geografie, musiek en sterrekunde. Kiumi kan haar ore nie glo nie. Ai Quinten, ons het dan al 4 hierdie dinge ervaar deur ons hele soektog na die kookklank. Dit was darem na alles die moeite werd, antwoord Kiumi baie verbaas. Maats, alhoewel die kookklank baie eil gesaai is in Afrikaans, is daar tog 'n paar woorde in die vorm van name wat met 'n ko begin. Ek sien jou in die volgende video hier op ons Afrikaanse opvoedkundige kindervideo YouTube kanaal. Totsiens maats!